As die beat drop, dan sit jy jou brille op. Right, welkom by vandag se Woordhamer. Ek dra hierdie op aan my Afrikaanse juffrou, juffrou Johanna van Dalen, wat altyd die gier gehad het om bietjie graffiti wat verkeerd gespel is reg te maak. Vandag doen ek daai ding, ek maak die jong mense bietjie slimmer. So graffiti is nie reg nie, dis vandalisme, is 'n kriminele oortreding, maar as jy dit doen, fucking spel net reg. Right, so baie maal sien ons hierdie iewers op Facebook op iets of teen 'n fucking muur geskryf, absoluut verkeerd gespel. Victor Oscar Kilo. Dit beteken iets heeltemal anders as die woordjie fok. Hierdie beteken letterlik 'n afkorting vir fokatief. Nou wat 'n fokatief beteken, weet ek nie, ons sal dit eendag uitvind. Fok spel jy Foxtrot Oscar Kilo. Fok. Dis hoe jy fok spel, met 'n F. Kirietjie fucking F, nie V nie. V is heeltemal verkeerd. Is belangrik dat jy reg spel, is belangrik dat jy die regte sinsbou het, want jy kan mense confuse as fuck. As jy sê, jy skryf aan of twee woorde, klein huisie. Ek het vir my 'n klein huisie gekoop. Dan beteken dit, jy het vir jou 'n klein huisie gekoop waar jy en jou kat en jou hond basies kan inpas en that's it. Baie klein huisie. Of jy kan sê huisie. As jy nou ekonomies wil dink en jy wil nie al jou ink opfokke gebruik nie, dan sê jy huisie in stede van klein huisie. Maar as jy in die regering is en jy wil bietjie ekstra spandeer, dan skryf jy die hele pen leeg, klein huisie. Twee woorde. Klein huisie, een woord. As jy vir iemand sê, ek het 'n klein huisie gekoop en jy skryf dit so. Eerste ding wat ek dink is jy bly in 'n kakhuis, want dit is klein huisie. Dis die mooi Afrikaanse woord vir kakhuis. Vir die wat daar buite is en nie weet, klein huisie is waar jy kak, die kakhuis. En dit is dan nou vandag se spel check woordhamer. Spel die kak reg. Gekke en dwaase skryf hulle mure op, name op mure en glase, maar spel net fucking reg.